Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer, dit is jou land, dit is die plek, wat jou hart dood maak, hier sal jy boer. Welkom julle. In hierdie episode maak ons kennis met besondere nisboere wat elkeen op sy eie manier 'n groot verskil maak. Kyk hierna. In hierdie episode van Nisboere, by Helderstroom Alpacas, net buite Villiersdorp, produseer 'n uitsoekstut gesogte vesel vir luukse breidrag. Living Greens Co. in Montetjie benut die voedingswaarde van mikrogroente. En in die ateljee gesels ons met Theo Boshoff oor die landboubedryf. Hier's Corneille. Daar's net 1 week oor om in te skryf vir ons groot kompetisie, so deel asseblief julle idees met ons. Ons het al inskrywings gekry van 'n ma wat 'n inkome vind vir haar kind, studente, ingenieurs, afgetredenes, maak nie saak oud of jonkie, as jy 'n probleem oplos of 'n behoefte aanspreek, het jy 'n goeie kans om te wen, dalk groter as wat jy dink. So moet jy maak om in te skryf. Ons vier ons 10de seisoen met 'n groot kompetisie. Daar's 'n JAC T6 2 liter CTI enkelkajuitbakkie van bykans R300,000 op die spel vir die innoverendste nisboerdery idee. Stuur jou niskonsep via stemnota of selfie video voor 31 Julie. Besoek nisboere.co.za vir meer inligting. BCV's geld. Ek sien uit daarom nog oorspronklike nisidees te ontvang. Wie weet, dan kry jy binnekort met daardie JAC werksesel weg. Net buite Villiersdorp produseer Helderstroom Alpacas gesogte alpakavese vir luukse breidrag. Kom ons gaan kyk. We came down from Zimbabwe at the end of 2002, then in our early 50s, to start again. And we were looking for a property that would be big enough for 2 horses. And we ended up buying Helderstroom. And in early 2003, I was doing quite a lot of work in Botswana. And on one of my visits to Gaborone, I bought a Country Life at the airport to read on the plane, as one does. And in that Country Life was an article about the first alpacas that had arrived in the country, organised by a retired dentist in South Africa. And he'd seen a niche, at least a little gap in the market for this niche product. And it piqued my interest. And when I got home a few weeks later, I showed the article to my husband and we started doing some research. And our alpacas were on the second plane load to come in from Chile. Alpaca is considered to have one of the finest animal fibres on the planet. It is non-allergenic, and it also comes in 22 natural colours and shades. So from white, very pale fawn, right through the spectrum of the browns, chocolate, caramel, right through to very dark brown, black, and all the greys. I think the main challenge in what we do has been processing the fibre. Alpaca requires special milling, and South Africa has lots of mohair mills and so on, but nothing to process alpaca. And it's not only the fineness of the fibre, it's all the different colours. So we then bought our own carder. We sit round a wire table there and we pick the vegetation out of the fibre. So it is very labour intensive. In the studio, I have the help of 2 permanent ladies. One who's been with us almost since our inception, and there's not a lot that Teresa doesn't know about spinning and fibre. So those are the 2 girls and I do the fibre processing in the studio. On the outside scene, we have 2 guys at the moment to help with the animals and with the grounds, the garden and the paddocks and so on. And my husband and I are both fully active and we join in as well. Alpaca is really deemed a gallery item, and we don't mass produce. We spin on spinning wheels, we knit on knitting needles, so we don't make lines of products. We make one of a kind. There's only one of that, one of each of those along there. I sell at a weekly market,
and we sell online. But because these products do come with more than a Woolies price tag, when you go onto our online shop, you don't click and add to cart. You click and talk to me, because I don't want you spending a lot of money on a jersey that you like but you're not quite sure about. I want you to know exactly the measurement round here, the arm measurement, the shoulder to hem. So that is really how we sell, and we sell from here. People phone us and say, can we come and see the alpacas? And can we come to your studio shop? So we welcome visitors by appointment. We're a very small little outfit, but we do produce what we believe is top quality treasures. When the first alpacas came into South Africa, a South Africa Alpaca Breeders Club was formed. And there were probably at that stage no more than about 12 or 15 owners. And then the club was promulgated into a society, which is how it remains today. So I was elected to become president of the SABS, as we call it, the South African Alpaca Breeders Society, in 2013. And we have a constitution, we're a fully structured society. And at the moment we have probably about 45 members right round the country, breeders and non-breeders, owners. Some people are hobby breeders, other people, like ourselves, breed for the fine fibre and try to improve our fibre every year. In the early days we sort of perhaps put one male to one female, but now every year we get the fibre tested. So we take a mid-sized sample from every alpaca, it goes to the Wool Testing Bureau, it comes back with all the statistics about that little bit of fibre, and from that we can decide which male to put with which female. And then they breed, and a week later you put the female back either with that male or another male, and what you want to see is a spit. And if she spits him off, it means, thank you, my boy, but you made me pregnant last week. And we do that behavior test 3 weeks in a row. And the behavior test is between about 85 and 95% successful. If she isn't pregnant, it's not too much of a big deal for us. But we won't keep on and on covering her, because you get later and later into the season and there is an optimal time to have babies. So the breeding protocol is very strict, it's very monitored, and we arrange the marriages basically. So we decide if a male has got particularly dense fibre, we might put him with a female whose fibre is not so dense, or one who's got good length. We've really improved our fibre over the 20 years we've been doing this. If you are thinking of starting an alpaca business and you're a couple, I would always recommend that one of you has an income, a steady income from another job, because alpacas are reasonably hard work and you get a return, but it's not a great return. And so you need a bit of backing to get going. In our case, we are retired from a salaried job, put it like that, but we both need to work. If you stop working, you get old. And so we still need to put bread on the table, and we've got staff to pay. And this is why we carry on doing what we do. Net hierna, Living Greens Co in Montetjie se mikrogroente. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug. Dis winter en verkoue en grieptyd. Antoinette hier het hoop wat definitief kan help. Kom ons gaan kuier. Balderjan. Of soos ons hom sommer in die Karoo hier noem, Ballerja. Nou Balderjan of Ballerja kry jy in die Karoo, jy moes die klein dammetjie wat so staan by die windpomp en jy sal nou baie keer sien, daar's 'n krake in jou dammetjie. Daar kom 'n Ballerja. Daar kom groei hy hier so in die krake in, want as sy voete wil in die water staan. Nou hierdie Balderjan
is nou die ding wat jy nou in die winter wil gebruik. Hierso so met herfsttyd, veral as jy so half borserig raak as jou bors wil toetrek, of jy voel net jou keel word seer, net as jy so in die begin van jou verkoue is, dan trek jy nou vir hom. Ek sal nou van hom vat, ek gaan nou nie sy blommetjie vat nie, ek sal soveel vat. Kom ons meet hom, hier van jou duimlengte gaan ek vat, en dan sit jy hom, dan gooi jy nou 1 liter kookwater op hom, en jy laat hom trek, en hy moet koud, hy moet afgekoel wees, en as jy nou vanaand, voor jy nou gaan slaap, dan smeer jy nou lekker jou bors in, en dan drink jy hierdie Baldrian. Dis amper asof hy so, ek weet nie as ek hom gebruik, dan voel ek hy maak so, my longe so oop. En mens kan hom ook vir klein kindertjies gebruik, vir 'n dingetjie wat sy neus so toe is, en hy's lekker. Hy's vreeslik lekker, en as 'n mens sukkel in die winter, ek weet nie of julle ook so sukkel nie, maar ek sukkel in die winter om my water te drink. Dan sit jy net so 'n stukkie van hom in jou waterbottel. Ha! Die lekkerste water drink jy van Baldrian. Dankie Antoinette. Dit lyk my Baldrian is 'n moed vir enige pot of tuin. En nou vir iets kleins met 'n groot impak, mikrogroente. Die voedingswaarde wat mikrogroente bied en die werksgeleenthede wat dit moontlik maak, is die hartklop van Living Greens in Montetjie. Geniet dit. My man, Johan, is altyd besig om navorsing te doen en ons het betrokke geraak by die groei van mikrogroente want ons het gesien dit is 'n baie unieke produk. Dit is 'n gesonde produk en wat ons ook geïnspireer het is om werk te skep in die plaaslike gemeenskap en om mense te help. En ons het op klein skaal begin en agtergekom hier is 'n baie unieke mark en ons het ander produkte in die proses ook ontwikkel uit die vars mikrogroente uit. Mikrogroente is jong, klein plantjies wat geoes word voordat hulle groot blare ontwikkel. Dit is nie sprouts nie. So ons oes hulle en verpak hulle. Hulle is ook bekend vir hulle geur, kleur, uniekheid van smaak en omdat dit vars en gesond is. So dis eintlik baba groente wat ons oes en verpak. Ons kweek verskillende variëteite. Ons het radys, ons het mosterd, ons het sonneblom en dat ons ook natuurlik erkilote. En elke variëteit verskil in smaak, kleur en ook hoe hulle geplant en geoes word. Hulle word alles met die hand geoes. Van daarna vat ons dit na ons verkoelingseenheid wat alreeds gestel is op 'n sekere temperatuur want ons wil nie die cold chain verbreek nie. Daarna word hulle geweeg en dan word hulle in verskillende bakkies vir ons kliënte gepak. Dan word hulle daar gehou tot ons verkoelingstrok het, ingepak en dan word dit deurgevat na ons kliënte toe. Die produk wat ons uit die vars mikrogroente ontwikkel het, is Living Greens se kapsules. Ons noem dit food in a capsule. So dis basies al die vars mikrogroente wat ons groei, omdat dit 'n beperkte raklewe het ons nou begin eksperimenteer en agtergekom, maar ons kan nog 'n produk ontwikkel uit hierdie reeks uit en dit is hoe die kapsules ontwikkel het. Hierdie kapsuletjies, basies wat ons gedoen het is om te vir jou verduidelik hoe gekonsentreerd hierdie kapsule is. Ek vat my nat microgreens, ek droog hulle word deur die son en die lig gedroog. 10 kg van die nat en as ek hom klaar gedroog het en klaar gepoeier het, dan kry ek 1 kg uit. Dit word dan in ons vegan friendly capsules gesit, verpak vir almal van julle daar buite. Ons het in die begin op onsself geëksperimenteer want ons het nou nie toetskonijne of enige ietsie, ons is dierevriendelik ook. So Charlene was die eerste persoon wat dit getoets het en dit het soveel voedingswaarde in hare wat groei, naels, slaap, mense wat probleme het met hulle gut soos almal maar van praat, het algemene energie. Ons eet sleg, ons slaap sleg, ons hou nie by routines nie en die kos wat ons vandag koop in die winkels het nie regtig daai voedingswaarde meer in soos ons oupas en oumas gekweek het op die plaas nie. So ons het gegaan en ons het eksperimente gedoen en ons is nog albei hierso. Ja, ons is. En dis 'n fantastiese produk. Jy kan dit regtig maar die hele gesin kan dit gebruik. Jy hoef nie 'n sekere ouderdom te wees nie.
Omdat dit 'n voedsel is, dit is natuurlik. Daar is geen preservatives nie, niks daarbey nie. Jou kind van 10 jaar oud wat 'n kliënte het, wie se kinders dit wel ook gebruik, net om vir hulle daai ekstra voeding te gee deur die dag. Dit is food in a capsule. Die raad wat ek sal gee aan jong entrepreneurs of jong mense of enige iemand wat wil begin in hierdie mark is, doen jou navorsing deeglik en kry ook vir jou 'n mentor, skakel in by iemand wat bereid is om vir jou te help en te wys. Ons het baie goed gesien op televisie, op YouTube, alles en op die einde van die dag het ons eie navorsing gedoen, ons het ons eie stelsel ontwikkel en daarvan af het ons die mark gebou. Ons het maar getoets en foute gemaak en weer begin, weer getoets en so leer 'n mens. So ek sal sê, doen mooi navorsing, kyk na jou syfers, kyk na jou mark en kry vir jou 'n mentor wat vir jou sal help in die pad saam met jou sal stap. Net hierna, Theo Boshoff kuier in die ateljee. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug julle. Theo Boshoff is die hoof van Erkbus en gesels daagliks met die mense van Suid-Afrika se landbousektor oor om te help groei en vooruit te neem. Welkom by ons Theo. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Wees maar jou so met die afskop vir die mense wat nie weet nie wat kyk, wie en wat is Erkbus, wat doen hulle vir die landbousektor? Ja, nee, baie dankie. So Erkbus is 'n landbousakekamer. So ons is 'n ledeorganisasie met lede wat eintlik in die waardeketting van landbou is. So hoofsaaklik landboubesighede, insetverskaffers, finansiële diensverskaffers en natuurlik die landbouverwerkers en van die kommoditeitsorganisasies. Maar ons doelwit is eintlik baie beperk. Ons moet die skakel wees tussen die regering en die landboubesigheidssektor om seker te maak dat daai regulerende omgewing gunstig is vir landbou, jy weet en besighede van enige grootte in die landbouwaardeketting om te kan groei. Ja, sommer net so inleidend ook vir die Suid-Afrikaanse boere die uitvoermark, is dit belangrik dink jy uit julle oogpunt en vir die land? Dit is geweldig belangrik, jy weet en dit is een van ons doelwitte is natuurlik om nuwe markte oop te maak vir Suid-Afrikaanse produkte. Ja. Ons ekonomie groei nie vinnig genoeg noodwendig of groei nie so vinnig so wat die landbousektor doen nie. So as ons wil hê dat die landbousektor moet aanhou groei, dan moet daar nuwe markte wees. Andersins is ons half, jy weet, kunsmatig beperk in terme van hoeveel ons kan groei. So 'n groot gedeelte van ons werk is natuurlik met fitosanitêre protocols om seker te maak ons kapasiteit om die goed te onderhandel. En natuurlik het ons ook gunstigde market access conditions, as ek dit so kan sê, internasionaal hê. Het ons nie hoë tariewe het nie, so ons werk baie nou saam met DTIC, ons werk ook met regeringsbuiteland om seker te maak dat daai vraag bly groei. Jy weet in dieselfde pas as wat die produksie in Suid-Afrika groei. Waar sien jy met alles wat julle te doen het met almal as julle praat geleenthede vir iemand wat kyk, waar dink jy is onder geleenthede vir groei in die Suid-Afrikaanse landboumark? Daar is baie geleenthede. Jy weet, en ek dink die een ding wat mens moet onthou is ons landbousektor en ons besighede is baie kompeterend. Ja. Ek kom nou net terug van 'n 3 weke program in die VSA byvoorbeeld, wat baie gekyk het na hulle landbou. Ja. En dis geweldig interessant om te sien jy weet die tipe van 'n publieke sektor ondersteuning wat hulle kry. Ja. Maar as jy kyk na die maatskappye self, jy wat my baie regtig opgewonde maak is ons maatskappye is geweldig effektief, is baie innoverend. Die tegnologie wat hulle gebruik is wêreldklas. Ja. Jy weet so dit beteken dat die mededingendheid is eintlik daar vir Suid-Afrikaanse produkte. Ons kan groei mits ons die markte het en mits ons die ondersteuning kry. En ek dink een van die groot verskille wat mens miskien sien en dis een van die uitdagings is eintlik maar die publieke sektor ondersteuning en dit is waar ons probeer help met goed om seker te maak byvoorbeeld dat jy 'n betroubare krag toevoeg het, jy weet teen 'n bekostigbare prys. Paaie, hawens, spoorweë. Dis alles natuurlik geweldig relevant, nie ook nie net aan die beleidskant nie. En as mens daai het, jy weet die kwaliteit van die Suid-Afrikaanse produkte en dit is reg oor verskillende waardekettings is so dat daar is internasionale vraag daarvoor. As ons maar net op 'n gelyke jy weet 'n even playing field met die res van die wêreld kan kom en veral met die res van die suidelike halfrond, dan weet ons kan kompeteer. So daar's geweldige potensieel vir groei. So maar net so vir die interessantheid ook as jy weet ons nie as nisboere sien jy 'n rol vir die kleiner boer, die ou wat net hy het nou nie 'n plaas geërf nie, maar hy is lief vir landbou, hy wil sy vingers aan landbou draai dink jy baie bietjie sal ook optel na laat dit 'n substansie kry vir Suid-Afrika?
Beslis, jy weet, ek dink dit sal natuurlik, jy weet jou eerste teiken sal seker die plaaslike mark wees. Jy weet en daar is natuurlik jy weet hierdie markgeleenthede vir allerlei nisprodukte binne die Suid-Afrikaanse mark. Maar ook vir uitvoer. En ek weet van die handelsooreenkomste wat ons betrokke is mee om te help in onderhandel, die sogenaamde geographical origins byvoorbeeld. Skaapvleis van die Karoo af, rooibos, die tipe goed wat nisprodukte is. Dit is spesifiek, Maar wat wêreldwyd bekend begin raak en dan groei mense en ontwikkel mense ook daai mark. So dit mag dalk op jy weet van die produkte mag dalk op die oomblik 'n nis wees met kleiner boere wat dit ondersteun, maar soos dit bekend word internasionaal en soos mense daar 'n beskerming kan kry, jy weet vir die unieke aard van baie van hierdie produkte. Glo ek ook hierdie verbruikers oor see soos hulle dit meer leer ken en daai mark sal natuurlik groei en dan is daar geweldige geleenthede. Van julle kant, is daar enigiets anders wat julle doen om hierdie het sy kleinboer, grootboer net te assisteer waar hulle nou vassaak, raak julle betrokke? Ja, so tot 'n mate is nou nie op 'n spesifieke maatskappy vlak nie, maar in terme van die industrie, jy weet om daai geleentheid te vestig en ondersteuning te gee wat nodig is. Daar's 'n paar voorbeelde. Onder andere, jy weet die sogenaamde bemarking in poele wat ek weet baie plaasvind met van die kleiner produsente waar as jy byvoorbeeld nie 'n container of 'n palet totaal kan volmaak nie. Daar is sekere uitsluitsels onder die kompetisiewet veral vir uitvoer waar jy weet waar mededingers eintlik kan saamwerk om daai tipe skaal te kry. So dis 'n goeie voorbeeld wat ek aan kan dink. En dan 'n bietjie meer aan die kleinboerontwikkelingsfront. So daar is die konsep van gemengde finansiering was 'n paar jaar gelede, eintlik nou meer as 10 jaar gelede het van die bankevereniging en van Agbiz af gesamentlik ons na die regering gegaan met die idee om te sê om daai miskien nie op totaal opkomende boer nie, maar daai middelvlak boer kommersieel te probeer kry, maar hupstoot te gee. Is daar nie 'n manier hoe mens staatsgeld kan meng met 'n kommersiële lening nie of dit ten minste moontlik maak vir die kommersiële finansierders om vir die klas mense wat nie noodwendige balansstaat het nie, maar nie kollateraal het nie, om krediete kan vir hulle gee. En dit is besig om te gebeur. Ek weet daar is, jy weet van die kommersiële banke, Landbank, die IDC wat nou daai produkte ontwikkel het. En daar's 'n baie groot fokus daarop om seker te maak dat mense daai pipeline van goeie aansoeke het, jy weet en produsente wat dit is belangrik. Dit verskriklik dankie dat jy was en weer eens dankie vir alles wat julle vir ons land en vir landbou doen. Ek weet die tyd was min geweest, maar dit was 'n voorreg om hier te gehad het. Ja, baie dankie. Dit is altyd lekker om te gesels. Dit bring ons die einde van nog 'n episode, maar nie die einde van ons kompetisie nie. Skryf in, die tyd raak min en jou kans om te wen is baie groter as wat jy dink. Tot volgende keer. Moenie die geleentheid misloop nie en moenie vergeet om die land se nisboere te ondersteun nie. Totsiens. Hier sal jy boer. Volgende week in Nisboere. Ons vind meer uit oor cannabis en hennep. Antoinette deel boereraad uit Teefontein. En in die ateljee gesels ons met Balans Strydom oor die toekoms van industriële hennep. Moet dit nie misloop nie. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem en JAC Motors. Saam boer ons vooruit.